Die geskiedenis wys dat die toekoms altyd moontlik is. Hoe verder jy in die toekoms wil insien, hoe verder moet jy in die verlede terugkyk. Ons kan, net soos ons voorouers, soos gewone mense in ongewone omstandighede, klein begin bou aan buitengewone wonderwerke. Die keuse is joune. Net soos ons voorouers opleidingsinstellings help bou het en studiefondse vir behoeftige studente geskep het, bou ons by Solidariteit in vandag se onseker omstandighede ook opleidingsinstellings en help ons steeds studente wat sukkel om andersins studiehulp te bekom om aan hul toekomsdrome te bou. Om 'n goeie werk te hê, is wat talle mense oor dekades heen begeer het en steeds begeer. En die vakbond Solidariteit beskerm al sedert 1902 sy mense in hul werkplekke. Vir die afgelope 115 jaar is Solidariteit 'n baken van hoop. Solidariteit voer al jare lank hofsaake teen wanpraktyke in die werkplek. Die oorwinnings wat telkens in die hof behaal word, is tekenend van ons suksesse. Die hede is nooit permanent nie en die toekoms nooit vas nie. Dit help nie om op jou toekoms te wag nie. Ons toekoms word bepaal deur wat ons vandag doen. Ons voorouers het hul kant gebring toe dit hul beurt was. Elke geslag is verantwoordelik vir sy eie tyd. Ons tyd om verantwoordelikheid te aanvaar, het aangebreek.